As jy op plekke soos Tel Aviv kom, sal jy nie dink dat Israel kort tevore nog in 'n bloedige konflik met Hamas in Gaza gewikkel was nie. Die mure van plekke soos Jaffa en Tel Aviv ruk jou wel vinnig terug na die werklikheid. Ronan Engel se oorskot is maandag aand aan Israel terugbesorg. Hy was 'n inwoner van die kibbutz Ner Oz. Ronan is vermoor terwyl hy sy gesin teen die Hamas-aanvallers verdedig het toe hulle huis op 7 Oktober 2023 binnengedring is. Hamas het sy oorskot saam met die lede van sy gesin wat hulle ontvoer het na Gaza geneem. Sy vrou Karina en sy kinders is tydens die eerste skietstilstand ooreenkoms vrygelaat. Verskeie huise in die kibbutz Ner Oz is aan die brand gesteek en verskeie mense, insluitend kinders so jonk as 9 maande, is in die aanval of tydens aanhouding dood. Die gemeenskap, soos verskeie ander, hoop op die terugkeer van hulle geliefdes se oorskot sodat hulle 'n waardige begrafnis kan kry. Ek is James Kemp uit Tel Aviv.